Ons sê welkom terug hier Mentors Kraal natuurlik. Ons gaan nou 'n wedstryd sien tussen De Aar Hoërskool en York, Hoërskool van George. En York teen De Aar, natuurlik die York wat in die blou blok treie speel. En dan De Aar in die donker swart treie. En met die wit broekies en hulle gaan nou van nou op haar klop hierso. Lyk my hier is die York kaptein al klaar voor ons. Van die zon is rechterkant, lichte blauw truie, nee, is lichte en donkerblauw truie. Ja, donkerblauw en lichte blauw blokken. Spanne wat bietjie sielkundige wedstryde met mekaar speel. Die een wil nader hê, aan die een sê nee, ek wag vir jou om op te hardloop. Jy wag vir my om op te hardloop. Manne en goeie gees hierso. Kaptein van De Aar, die nommer 10 en daar gaan hulle. Van die hok, hier gaan hulle. Groot abs wat Diaz wil, wat baie geraas maak en die manne laat welkom voel en laat voel so dat jy wil voel wanneer jy moet skole rugby speel. Nee, definitief. En is een groot wedstrijd hierdie. York het gister teen Swaziland gespeel. Baie goed gedoen, baie ook in daai naby wedstryd gewees. Okay. Man het mekaar 'n bietjie met die hand gegroet daar aan die einde van die wedstryd. Ja, nee, jy het gesê so. Sien nogal baie uit na hierdie en ek kan sien dat York wat van links na regs gaan speel hier. Ja, York in die blou met die blou en ligte blou en donkerblou blokke. En natuurlik daar met die daar natuurlijk met die zwart en die wit. Nee, meer blauw en wit. Maar dan kan hulle besluit wat se kant hulle gaan afskop nie. Ja, is Chris Heinz wat die gaan afskop vir York. Lekker aanskop. Goeie skop. Afskop, redelike probleem, want jy kyk reg in die son in, as die bal lekker hoog is. En nog die feit dat die wind die bal ook in die lug opbou, so hy warm na jou, dan ewe skielik gaan die bal weer weg van jou af. Yes, absoluut, ek stem met jou 100% saam, ek dink is 'n samenloop van 'n paar omstandighede wat dan dit laat lyk of die afskop 'n bietjie slordig is. Maar as jy reg in die son kyk, is amper onmoontlik om die bal te vang. Eerste skram van die wedstryd, baie altyd lekker interessant, hierdie spanningkie van De Aar lyk of hulle redelik aan skram en hulle kan, ek sien dit sommer nou. Hy het gister 'n bietjie uitgeval in die tweede helfte, die manne bietjie gewoon geboeg word. Ja. Goeie, baie goeie loop daar, die Reins. Hierdie, die met die vleelskoppe van die Jokspan. Nathan Swarts. En Spen Zama. Optel en drijf daar deur. Die span van York, hulle doen dit redelik goed, die skeidsregter wys los die bal. Weer sit hulle hom op met 'n pakkie van 3. Bal is daar, bal is beskikbaar. Die skramskakel wat weer 'n keer uitgevat word en dit is die probleem. Van die kant af in sê die skeidsregter. Wat gaan die York maak? In elk geval 'n kantlyn toe gaan. En is Heinz die bal daar in die hoekie wil injaag. Weet nie baie veld nie, maar tenminste die bal uit, hy maak seker van sy skop. Ja, Heinz het 'n goeie begin gehad het vir die wedstryd. Ek moet sê, mooi breekslag aan die buitenkant. En ook die bal uitgeskop nou en hulle kan 'n aanvallende lynstaan kry.
Ja, die bal wat die ingegooid gaan word dier. Ja, dit is nie die lijst dat ek het nie. Dat ek van die ander speler het opgekom het. Jok wat die bal toch teruggekry het daar so, nadat hy die springer gemis het. Gaan weer in die klein kantjie. Bal is uit. Hierdie keer is dit daarse bal. Ons het ongelukkig nie een spanlijst gekry by die daarspan nie. So ons sal maar net die nommers roep. Ja, ek sien ook dat die afrotingsband van daar nie. Goeie lijn staan gewend daar dier daar. Sit die bal terug. Uitstekend. Baie, baie goed gedoen. Ja. Die bal wat oor die kop geskop is van die vleel van Jok, wat altyd een klein bykie verder moet staan. Maar 1 meter binnen kan die halfgebied van Jok nou uit. Vir een skop wat achter die doelgebied, achter in die doelgebied plaasgevind het. Ja, het was niet toe helper die winkie. Jok waar die bal gaan ingooi. Ja, daar die bal gegooi. Ach, ik bedoel daar. Kort armpie. Ja, kort armpie, die bal het die 5 meter getrek nie. Nee, Jok word gestraf vir die technische. Ek kan nie lekker sien nie. Hulle was minder in die lijst daar. Groot nummer 5 wat die bal opvat. Uitstekende verdediging deur die kaptein van Jok, die is nummer 7. Moet sê dat die Jokse verdediging is die ou rush defense, werk nogal vir hulle. Zware pak voorspelers. Ja, die bal is afgeklap, deur die speler van Jok. Skeidsregter wat dit raak gesien het en baie goed dit raak gesien het. En toe teer daar, gaan hy hem uitskyk, is hy uit, ja hy is, ja. Baie baie goeie skop, teer die loskakel van daar. Daar die eerste keer hier in die 22 van Jok. Is daar sy bal om in te gooi? Wacht nog voor die bal. Daar wat hem doen. Baie mooi gedaan. Zet is een mol nou. Baie goed gedoen deur hulle. Bal is nog een beheer van die bal. Drijf prachtig voor en toe. Baie belangrijk vir Jok om die bal nou om die op te hou. Ja, baie goeie duikste gehad door Chris Heinz. Die bal wat geskop word daar door de Aar Ampro Norag. Baie goed gedoen daar door die vleelkie van Jok wat baie goed binnen toe kom. Buiten toe kom nog steeds die bal hou, die bal is beskikbaar. Speel ja, met die pakkie. Nathan Swart het baie goed gedoen daar so. Ben van sy veld, van sy span, hele paar meter. Straskop daar in Jok. En Jok kan nie uit, hulle halfgebied bykie uitkom. Dit is bykie moeilik om ten die wind te doen. Constructies hier die skeidsrechter. Ja. So ons sal nou kyk. Denk dat, dit is baie belangrik dat dat hulle wel hulle exit strategies gebruik
Ja, baie goeie skop hier. Weer 'n goeie skop deur hom. En as die lyn staan vir Jok so 5 meter, bietjie minder as 5 meter, hier in die halfgebied van daar. En Jok wat die bal kan ingooi natuurlik. Ja, baie mooi gevaar op 4, Matthew Botha. Speler was voor die bal, denk ek. Ja, strafskop aan daar. Speler voor die bal. As jy die bal van boven gooi en hy spring terug, en een van jou spelers vang hom, tensy jy homself gevang het, yeah, is die strafskop. So accidental offsides. Accidental offsides. Weer daar, baie goeie skopie daar. Staan so 10 meter, nou maak hulle maar kort met in lijn staan. Nou die skeisters roep hulle allemaal terug. Weer een kort gooitje voor. Dit is wat ek net gedink het wat die vryskop voor was, maar het was die Jok raaibal afgevat. Die skeisters sê stop, aanslaan, Jok kan aanslaan. Ja, skryf vir Jok. Die telling is nog 0-0 in die eerste helft van die wedstryd tussen Jok en De Aar. Ja, ek sien hier so die spelers net ook. Baie skram, moet jy, hoef jy net 5 meter weg te wees en van die manne staan 10 meters. Jok wat die bal het, speel hem dan pick and drive, die bal kom uit in die pakkie en bal wordt veld afgeskop, prachtig gevat hier die nummer 14 hier van Jok, van De Aar. Jok vat hem af, Chris hou die bal. Chris hou die bal, skeidsrechter sê, hy was gegooi. Ja, hy kan nie die man neerslinger nie. Skeisterachter. Baie gelukkig oor iets wat gesê was daar nie. En hy roep al twee die kapteine nader en hy gaan nie nou vir hulle vra hoe gaan dit. Hard gepraat hier so deur die skeisterachter. Skeidsrechter bly by sy beslissing van 'n strafskop. Van 'n strafskop, maar die twee kapteine moet al twee met hulle spanne praat. Ja, Chris Heinz die bal gaan uitjag in die hoekie. Ja, baie goeie skopie. Ja, Chris wat my nogal redelik beïndruk op die oomblik. Of het nou verdediging en of het nou aanval is, dit maak nie regtig saak nie. Een skopwerk. Kort lijn staan. Jok het hom, speel hom van die top af. Chris, gee hom vir die kaptein die wat baie sterk draai, ja, klop en draai. Ja, die hoge baie mooi gedraai daar so. Weer een keer, sê die skeidsrechter. Jy moet los. Chris Heinz wat self deurdraf. Ja, Chris Heinz daar oor in die hoekie. Baie goeie drie deur hom, ek moet sê. Dink iemand het op hom geval daar. Ja. En hy het een beseringkie opgedoen, ek sien nou. Dat is nog een man wat ook lee op die veld aan is. Ja, ek sien. Een man van De Aar, Chris Heinz, drink een bietjie water. Het lyk of hy reg is om voor te speel. Ja,
Ja, dat is niet Heinz dat gaan paletjes kop nie. Slechts jy lachter Darren Phillies. Wat gaan Paul toeskop, wat is het verlies? Darren Phillies. Phillies komt voor een deur. First face bal, 7 punte, skeisrechter maak een foutjie recht wat hy gemaak het. Ja, en is Jok het voorloop 7-0. 7.3 natuurlijk. Ja. Gedruk van eerste fase af, of was ook een man met zwart sokkies. Correct. Wat hulle, bal word baie mooi in die ligging geskop. Baie, ja, baie mooi die geroen. Daar zo. Haar klop prachtig met die bal en nog een deur gehappen. Ja, Matthew Botha al baie goede rasel. 40 meter veld. Bal is beskikbaar, kom hy in die blindside. En die man wordt sonder die bal hier oor die kantlijn gedik. En die vlagman wijst is op, die man is op vir hierdie ene, ek moet sê. Ja, natuurlijk is het. Matthew Boot wat een baie goeie loop het al geval het. Al die pad van sy 10 tristeplein af recht oor die halflijn tot so nabij aan de aardse 10 tristeplein. Ja, een goeie 40 meter met die bal gehad. Ja, definitief. Jok om die bal in te gooi, die man leen nog steeds. Ek moet sê, die man leen nog steeds. Weer is nog steeds die besering achter. Ja, het lijkt soos die Moses flank van de Aar. Jok waar die bal gaan in sit, net so 1 meter binnen die kwartgebied van de Aar. Goed gedoen. De Aar wat dan die bal iets aan uitklap. Heeltemal gerechtvaardig. Aanslaan. Aanslaan. Geen voordeel daar vir daar nie, so die skram gaan aan daar. Help hulle 22. Moet jy sê, die kwaliteit van die skeisrechters op die oomblik is uitstaande. Nee, definitief. Rechtig waar goed. Skram nou vir Jok, ach vir de Aar wat die bal inzet. Terug naar die loskakel, te veel tijd, die bal wordt afgestorm. Voetwerk is goed, al wordt op die bal gedekt door de Aar. Jok wat probeer om die bal te krijgen. Doen dit so, door ja, af te gaan grond, dus scheidsrechter, nie baie gelukkig. Nee, bal wordt afgeskop hier in die veld af. Helpgepik, had hier Nathan Swartz. Hard klop rechtuit. Bal is achter toe, sê die skeidsrechter, baie ja, goeie druk. Ja, Matthew Boote wat recht maak daar so. Williams wat wacht vir die bal. Hy moet Lille Antoine wat die bal daar vat. Strafskop vorig jaar aan die span van Jok. Ja, Jok wat die bal buiten toe vat, nog buiten toe, Aya wat die bal in die handen het, probeer sy man, klop in die buitenkant, krijg dit amper recht. Gooi dan een los, aangee na binnen. Glad nie, soos wat hy dit beplan het he. De Aar wat die bal het, die bal is in die lucht. Gaan hulle om kan afkry, hulle kan. Bal is beskikbaar, die skramskakel wat ondersteboog gestamp word al. Slordige spel aan die kant van de Aar.
Maar hulle kry toch en kyk mooi agter die bal nou. Die nummer 9 wat hom veld afskop. Gaan hy rol. Prachtig in posisie. Ja, Chris Heinz het mooi werk doen achter. Alle herklop, prachtig haar langs die kant en kom voorbij sy man. Kom amper weer voorbij sy man. Dan aan die buitenkant en een uitstekende 3. Deur Jok. En het lijkt sy kaptein af van Jok. Deel Versaggie. Maar hy bal daar nie ook in druk. En Jok stelling skif op na 12-0 toe. Ja, dit is die kaptein, dit is die kaptein. Baie goeie 3. Baie goed gedoen daar, hy vleel keer in die linkerkant daar. Twee manne voorbij gehardklop. En toe die bal buiten toe gespeeld na sy kaptein toe. Wat afgerond het vir hulle. Begeesterde span van Jok, ek moet sê. Ja, nee. Die verdedigingsafrigter wat hier op en af hardklop. En groot lawaai maak. Maar tenminste weet die spelers ten alle tye wat van hulle verwag word. Kom voorin toe met die skop. Willis met die skop. Oh, die paal vas. Wat een goeie probeerslag. Deur Willis. Regtig waar goeie ene. Skop in die tanden van die wind. Ja, Tallinn skuif op tot 12-0 toe. Voor die span van Jok. Teen de Aar. De Aarse manne wat bykie bonnel daar in die middel. Nou kom hulle bykie versprei. Afskop die Jok aan die ander kant toe. Speel weer in die buitenkant. Felice wat daar met die bal herklop, baie mooi. Word dan plat getrek. Is die bal beskikbaar vir Jok. Die pakkie is recht vir die van my bal van die skinnomskakel af te kry. Dit lyk toch of de Aar die bal het, maar die scheidsrechter sê dit is nie die rechte manier om het te doen nie en is een strafskop teen jou. Ja, Chris Heinz die bal hier wil opskop. Is die bal uit? Ja, yes. Met die bal veld in, maar die skop is uit, sal het saak maak. En dan zit Jok weer bal kan ingooi. Op die 22 meter lijn van daar. Ja, ik moet zeggen, Jok wat begeesterde spel die zo lever. Hulle kom die heel tijd. Weer een bal van Jok, krijg die bal in die handen. Ik zie Philly speel daar op. Skramskakel op die oomlik met zijn nummer 15 Trajanus. Yes. Alles beskikbaar vir Jok, Felix bring hom. Ja, Lise kan jy vane wat hy wil laat. Mooi recht gemaakt daar door Ayabukwa. Skeidsrechter wat hulle terugroep. Sê aangeslaan door Jok. Skram vir die span van de Aar waar die bal kan inzet. Sien wat de Aar moet goed doen is hulle sal moet die wind gebruik om op die andere kant van die veld te kom. Ja, die wind gaan nie vir die wedstrijd wen nie, maar hy kan jou help om jou in 'n beter posisie te sit. Absoluut. Bal wat geskop word. Amper Leelkrim toch in die handen, gee hem daar binnenkant toe wat stekende aangee. Van die grond af nog aangee. Jok wat die bal levendig hou, die kaptein. Ja, Versaggie het baie goed in daar so. Die spel op van daarna. Bal is in die lucht nou. Scheidsrechter sê use it once. Daar is weer die use it of lose it reel. Ja. Daar waar die bal naar die skram kan inzit.
skrim in die middel van die veld. Dus 8 minute om te gaan. Nog een baie gelijk op strijd. York met 12, 0 voorloop. De arm wat hem uitzet, die loskakel wat niet kan vangen. Nie. Skeisrechter niet gezien. Nie. Zij spelen aan. Pakkies is daar, skeisrechter zelf is aan kant. De arm wat hem nog steeds speelt. Bal komt terug aan de aardse kant toe, die loskakel gaan aan de kant toe. Skop die bal ver veld af. Ver. Rol, rol, rol. Die bal is niet dood nie. Jok wat hem gaan uit haar klop uit. Probeer uit haar klop uit moeilijkheid uit. Gaan op die trappie binnenkant toe. Kom weer. Vind aansluiting, maar die skeisrechter sê daar een was voor en toe. Ongelukkig. Nathan Swartz die bal ongelukkig voor en toe aangeer daarna. Spent Zama toe. Baie belovende beweging wat begin het toe. Hulle begin haar klop uit achter hulle doelgebied. Baie goed gedoen om die bal zo ver te krijgen en ongelukkig bij laatste geforceerde aangee. Gaan voor en toe. Ja, ek sou iedere bal al gelos het oor die doodlyn gehard gebid. Absoluut. Voor de voortvarendheid van die jeugd is hulle wil die bal aankoop. Kram op die kwartlijn van die York en de arme die bal kan inzet, langklaas in een gunstige positie geweest. Een strafskop in die span van die York. Skram, skeisrechter sê, hulle het ingegaan en toe uitgetrek. Chris Heinz wat gaan kantlijn te skop. Uitstekende skopje door Chris. Jok, Jok waar die bal gaan inzet. Bal wat uitkom. Felix Verheyens. Spelen hulle in die middel van die veld, die kaptein baie prominent met bal draai op die oomblik. Ja, nee, definitief. Daar is hy uitstekende loopie, weer die achterlijn. Oh, ongelukkig. Ongelukkig, die bal aan het vol. 5 punten dan mee in. Gevaarlijke achterlijnbeweging van die Jokspan. Vang, trek die man, uitgeer. Vang, trek die man, uitgeer. Ja, die voorspelers van Jok wat... Baie ligter op hulle voet is die span van daar. Yes. En hy spoed en vaardigheid gebruik om vinniger by die afbreekpunt in te kom en by die bal uit te kom. So hulle sit daar onder geweldige druk op die oomblik. Ek moet sê, baie dominant. Wanneer hulle met die bal hardklop daar achterlijn. Die daar achterlijn moet maar met krummels tevrede wees op die oomblik. Daar waar die bal gaan inzet. In een hele kwart gebied. Bal is aan gezet. Wat gaan hulle maak met die ene? Die uit naar die achter. Skop die bal ver af. Chris Heinz wat skree vir die bal, want hulle was voor die bal. Ja, die daar speelers het nie geluister na die skeisrechter gesit, hulle moet stilstaan nie. Die skeisrechterse communicaties is redelijk goed, ons kan duidelijk hoor hoe hulle skree. Stop, stop, yes. Stop in jou nommer. Zoals jij jager is, jy is nummer 14, dan skreef 14. Maar is hy nog een 14, dit is jij. Stop.
Phillies wat nou uiteindelijk terug is op jou achter, lijkt het mij. Jok, gaan ons een drijf zien hier zo. Ik denk je bal gaan in de achterlijn afkom. Nee, baie goeie ingooi nie. Jok het hem wel bemeester. Die drijf is daar. Belangrijk dat de arm nou ophou. Ophou, ophou. Toch gaan hulle nog steeds voor en toe. Skitterachter sê nee. Bal is in die lucht, denk ik. Daar waar die bal gaan ingooien. Daar waar die bal gaan ingooien bij de lijn staan, niet zo. Ik heb lekker gezien wat er gebeurt. Ja, mooi afgevaard door die ook. Gooi die bal een beetje veld achter toe, maar die bal is nou bij die achterlijn. Ga nou voor en toe. Aftrap daar. Die bal wordt prachtig door die achterlijn gestuurd door die ook. Geen daar hoor en daar is de drie. Die tweede drie voor die kaptein. Nog een drie daar voor Jok. Natuurlijk is de kaptein. Die wil versag hier. Wat een bar zo speel. Ja nee, definitief. Hij lijf van vooraf. En hij speelt baie goed rakpien. Baie agressieve verdediger, baie goeie baldraar. En hij komt oral op die veld, want daar is die bal in die achterlijn. Deriane gegaan en wie was daarom af te rond op die einde? Versagie. Weer Phillies verhaal van die hoek af van Skop. Phillies van die kantlijn af, verkeerde kant van hom, Skop teen die wind. Kom voor een tref van baie goed. Maar rechts voorbij. En kort, dan is half tijd. Hier in Jeffries Bay. Die telling daar sal Jok 17. De Arnold. Ons is nou terug.
volgende week. Ja. Maar ons is nou terug en ons kyk weer na de aar wat gaan afskop hier so. Lekker hang in die lig. Bal oor sy kop, niemand vang die bal nie. Elementêre foutjie wat gemaak word hier so deur die span van die hok wat die bal laat bons en dan direk uitgaan. Of nie direk uitgaan nie, maar uitgaan. Ja. Trek die telling wil ek 17-0. En hy gaan van Jok. Jok het 'n baie goeie eerste helfte gehad. Ek moet sê ek het regtig beïndruk met die intensiteit waarmee hulle speel en dan hoe hulle goed het doen. En die kaptein, ja, like kaptein lyf van vooraf. Jok wat die bal kan insit hier so. Sit hom voor in. Skramskakel na Chris. Bal is in die agterlyn. Ernstig oorhande. Kyk net aan jou binnenkant. Kyk net na jou binnenkant. Die skramskakel wat die bal kry. Oh, baie goeie werk. Hardloop dwars deur. Wat 'n 3 is dit nie? Een ja, eerste Luke Williams. First face bal. First face bal. En 7.3. 7.3. Uitstekende 3 deur Jok. Dit het die gekom met 'n breekslag van die buitesenter. Wat voluit gehardloop het, dwars deur die gaping gehardloop het, twee keer binne toe gekom het. Die skramskakel wat uitstekend opgevolg het, die bal gekry het van die vleuel af, onder die palle gaan druk het. Ja. Eerste fase bal, eerste fase 3, 7 punte. Ja, die telling skuif op na 24-0 toe. Ja, ek dink daai gaan die wind uit die seile uit al van daar ongelukkig. Ja. Sien daar met 'n paar Sonder een paar van de spelers speel wat gister gespeeld het. Ek het vir Buffalo maar net baie beserings gehad en of die ouens se lywe seer is nie. Ek dink daar is 'n hele paar, ek het gesien daar's 'n paar manne wat loop wat se bene opgebind is en ja, ek glo die tol word geëis. Weer diep afgeskop, nie 'n baie goeie lyn wat goed opvolg nie. En Jok hardloop dadelik met die bal. Die nommer 12 wat hom agtertoe verloor. Dan de Tommy het baie goed gedaan so. Die skrimskakeltjie wat hom op sy voet sit, uitstekend. Chris. Ja, baie goeie skoppie. Goeie skoppie daar met Willem Sainz. Sy skoppie sit so goed soos wat jy opvolg. Absoluut, en Chris Sainz het vir ons daar gewys dat dit is omtrent die regte ding. Hy was uitstaande daar. En die bal wat dan na Jok se kant te skuif. Akker wat vervang word hier by Jok. Klomp van die manne van Jok wat ook hulle hare met dieselfde barber geskeer het. 5 manne lang staan. Sy is agter wat hulle weer terugroep. Omdat hulle te laat uitval. Volste reg wat die skeidsregter natuurlik het om dit te doen. Ja. Nie baie goeie goed ingegooi deur die manne van de Arnie. Die skeidsregter sê dit is skeef. Ja, skeef en gooi die bal. Kies vir Jok, skram of lyn staan, Jok verkies die skram. Ek kon verbeelde was Jok die baan gegooi het. Goeie punt. So die skram het eindelijk aan daar gaan. Kaptein van Jok wat nou op agste man sak. Versaag hy. Jok wat die bal ingesit het. Baie goeie skram deur de Aar. Hulle wen die bal. Hulle wen die bal. Skramskakel wat hom terugspeer. Kaptein Versaghi wat induik daar.
ongelukkig sê die skeidsregter dit is teen die reëls. De aar wat die bal wyd speel of probeer wyd speel word dan opgehou daardeur Jok. Die bal is nou op die grond, gaan hy terugkom vir die daarspan. Hy kom terug. 1, 2, 3, 4 manne in hy pakkie gewees, bietjie te veel. Gaan hulle richting verander, hulle doen dit net so. Bal word ongelukkig agtertoe. Verloor deur die span van de aar, die 12 maak skoon. Gaan hy dit regkry om hy bal terug te plaas, ja hy doen dit. Bal word nou wyd gespeel. Deur die span van de aar wat gekom het om te speel. Ja, en is 'n loopie. Hy loop hier daar deur die veld van de aar. Oef. Baie goeie verdediging. Bal word weer opgetel deur die span van de aar. Hardklop reg uit deur die nommer 10. 'N slinger gooi daar. En die skeidsregter belas klip hard op sy vlekkie. Hier kom die bal weer wyd. Hulle plek sit hulle om wyd speel na regs. Skeidsregter sê, gaat hulle net een kans gee. Weer tel hulle die bal op. Skeidsregter sê, dit was agter sy rug aan is. Jy behoort te weet, jy moet die bal tik voor die skeidsregter. Absoluut, en hy moet kan sien dat die bal jou hand verlaat, anders gaan hy vir jou terugroep. Dit is precies wat al gebeur het. Bal opgetel deur hulle route 1, reguit doelein toe. Hou die bal, hou die bal. Is die bal nog beskikbaar? Nee, jy ook het op afgevat, maar die skeidsregter sê nee. En hulle gooi die bal weg. En die agste man van Jok wat 'n geel kaart gaan kry. Ja, ongelukkig daarso, Jaden Manuel. Hoekom het hy bal weggegooi, het weet ek. Jaden Manuel die bal weggooi en is 3 word gedruk. Daardeur daar. Kan nou nie die spelers en een 7 punt raam, automatische 7. Jok, wat moet afskop as die 7.3 daar gereis? Ja, eerste fase. Ok. Eerste fase 3. Daar op 7. Lekker diep geskop deur Jok. Ingewag deur die span van de aar wat dadelijk aan die herklop gaan. Hulle het gekom om te speel, lekker vir my. Baie beter structuur in die tweede helft hier so deur die span van de aar. Ja, nee, definitief. Bal gaan weer lang. Nee, word toe nie. Ek gedink hulle gaan hom laat herklop al langs die kantlijn af. Wat toen niet gebeur het, he. Fase 1 bal, dwars deur die middel. Weer een keer. Span van de Arno. Geef je ook iets om oor te dink, hierso. Bal kom uit. Achterlijn toe. 12 wat reg het daar klop. Hou hem op. Ga net die bal verloor, hierso. En die bal is gerip. Skeidsregter sê wel, die bal is gerip. Bal wat toch uitkom hier aan de aarse kant. De aar wat baie beter achter die bal kyk in die helft. Het hem verloor, ja die skeidsregter sê het. Verloor hem in die contact situasie. Ongelukkig vir die span van de aar. Maar as ek moet sê, as ons 'n 5 rand gehad het, vir elke keer die afritter van Jok skree tackle. Was ons skatryk. Was ons skatryk vandag gewees. Het span van Jok waar die bal gaan inzet. So 8-9 tree tussen die in die halfgebied van de aar. Moet sê, hulle het nie ver voor en toe gekom nie. De aar, maar hulle kyk baie beter achter die bal. En dis waar het gaan. Amper het hulle omgewen.
Nou, die 5 minuten geelkaart is voorbij. Skole natuurlijk 5 minuten. Seniors. Ja, het voelde 5 minuten baie vinnig voorbij gegaan. Ja, bitter vinnig, bitter vinnig. Want er was ook net onder wat hulle uitdruk gedruk het. Die kaptein weer van Sagie. Hardklop 2, 3, 4, 5, 6, 7 mannen uit die pad uit. Hij bal naar vroeg uitkom. Steekskop hier daar voor de deur. Chris Heinz. Uitstekende skop, want hier is het 3. En het 3 vir jou. Ja. Dis as jy die bal laat bij ons gebeur selke dinge. Vers vijf draai, 7 punten. Nee, die skysrechter sê toch... O, toch nie. Ja, dat was zeker de aarde hand op die bal geweest. Dus ik word dan die eerste vast dat 3 kon wees nie. Die ding met die skopje wat Heinz oorgezet het. Ik sien het lijkt soos Heinz wat nou gaan pallen toe skop. Heinz wil die bal baie goed tref. Toch nie, nie oor nie, maar een goeie probeer. Ja, goeie skopje daar so. Baie goed. En ons telling skuif op. Dirk Jok het die voorloop. 29-7. 29-7. En daar is nog hele paar minute oor in die helfte. Jok wat die bal wat bons. Man staan en kyk vir die bal hoe hy afkom. Maak jy vir my sin nie? Ja, nee, glad nie. Ek moet sê, dit is een van die basisse vaardighede is om die bal uit die lug uit te vang. Daar waar die bal het, speel hem in die achterlijn, dan word hy amper aangeslaan. Skeisrechter sê, dis agtertoe. Kyk agter die bal, kyk agter die bal. Ja, daar is een klein aanslaankie. Ja, skram vir Jok, hier op die halflijn. Ook wat leid keels ondersteun word daar van die ene kant af. Ja. Die reservebank van Jok waar aan die oorkant van die veld sit. 7 man in die skram en as iemand een geel kaart krijg moet jy... Skram met even maar ik dacht die geel kaart is terug op die veld. Ja, hy het hem toen niet teruggebring he. Nog niet. Oh, kom hy nou terug, ja. Ek wil sê, die 5 minuten was aan te vanaf. Nee, ons het zelf so gedink. Bal wat aan die jokant gekom, langs die achterlijn af. Lang paus weer een keer wat nie. Baie goed is hy mooi recht gemaakt daar, dier die nummer 11 van Jok. Die bal is uit daar, die oorkant van die veld op die helflijn. Met de aarde die bal kan gooi. En die winkie wat nou alles sterker word, Marius. Ja, ek voel hom. Waar die bal kan aangooi, nie baie goed, die aangeslaan deur die span van Jok, opgeraap deur die skramskakel, maar hulle gaan skram vry eerste in. Dirk hy eerste aanslaan.
skram reg voor ons, net voor 1 meter in die gebied van die span van daar. Hulle kan die bal insit. Gaan hulle aan die hardloop raak hier so. Bal is in. Die nummer 7, die kaptein van Sagie, tel die bal op. Bietjie geslaap daar deur die manne van daar. Bal wat nie. Baie goed gedoen deur van Sagie daar. Die bal kom dan terug en dan wil een los aangee. Ongelukkig lê dat die hele spelske breek lê. Skram nou met daar waar die bal kan ingooi natuurlik en ons gaan nou kyk wat hulle hier gaan maak. Ek dink hulle gaan 'n exit strategy hierso. Baie goeie skram deur daar, ek moet sê. Bal is uit, hulle begin te hardloop. Wedstryd wat of die bal wat verlore gaan en word dan opgetel deur die aar wat dit mooi reg maak. Maar die counter shot was baie goed deur Jok. En dan die speler wat die bal optel, tel hom op in die onkantlijn. Strafskoppie vir Jok. Ja, die agste man Jared Manuel lyk of hy daar bietjie iets seer gemaak het, maar hy loop hom af. En ons lijn staan 5 meter van die doel en af. Hier vir die span van York. Ja, York waar die bal uitgeskop het gaan ook nou die bal kan ingooi. Voor. Bal is gewen. Skramskakeler nog geweldige druk. Kry die bal uit na Chris. Speel hom om by draai. Chris wat deur die gaping hardloop. Is hy daar nie? Nog nie. Baie naby die doellyn. 'N lang aangee. Wat? Nou niemand toe gaan nie. Jok wat nog steeds die bal onder beheer het. Lyn staan. Bal is uit aan die oorkant. Maar Chris, hy is baie mooi gespeel daar van Maris. Die bal moes net na die volgende hande toe gegaan het. Ja, absoluut. En ek dink die volgende bal wat hulle toe teruggekry het, kan ook hulle deur die hande gesit het en sou oorgestap het op die buitekant. Maar wat weer uitval die scheidsrechter. Hy het nou gesê, is reg. Jok wat daar wat amper hulle springer daal weg hier. Ja. Toch wen hy hom weer, selle bal. Hoe skop, goeie opvolg. Uitstekend in die lig het gevat deur die speler van Jok. Maak so 2 jakkels draai en dan word die balletjie aan toe geklap. En aanslaan. Deur die span van Jok. Wat moet
inslaan deur Jok. Behalve de arm in te sit. Loskakel staan verskriklik diep met in hierdie sterk type wind. Ek sal baie nader gestaan het en baie nader om aan die voordeellijn te kom. As jy van daar af hardloop na die voordeellijn, dit is een goeie 10-15 meter. Lyk nou waar hulle skop, sal jy wel even nie. Nee, ek denk hulle is reg om te hardloop en nie om te skop, ja. Hulle wil self hier die moeilikheid dat hardloop. Moet sê jy ook baie gelukkig, want hulle draai die skram. Bal is by die aardse kant beskikbaar. Weer die groot manne wat die bal gaan dra en opsit in die middel van die veld. Die nummer 8 van Jok, definitief iets meer fout. Die nummer 12 van de aard kom baie mooi in die spel en nou. Skeisrechter sê advantage vir hom kant. Manne wat beer en beer. Goeie verdediging. Deur die nummer 7, die kaptein Versagie. Manne wat voor elkaar. Reg probeer help hier so. Kantlijn toegeskop. Deur de aar. Bal is uit. Nog steeds de aarse bal. Nie die beste skop wat ek al gesien het hier. Soms een voer skop. Een bok door die span van de aar en de aar gaan jok. Die kaptein Versagie heel lang uitgeef. Nog een hem. Uitstekend aan het hier Chris Heinz. Alles beskikbaar vir Jok. Speel hem weer. Weer aan bij die achterband Jaden Manuel. Hier Chris Heinz, nog een skoppie. Gaan net diezelfde effect hee. Skoonvang, ja. Interessant om te sien, ek het die dag in die Waalstie Cup gesien, dat jy kan hem enige plek op die veld vang. Ok. Ons het skoon vang. Baie goed gedoen. Daar wat hem uitgeskop het. Jok, waar die Basel kan gewoon in lijn staan. Nog so 7 minuten van hierdie ene, dan is nog 2 wedstryde oor. Die span van Bultfontein tegen Oudtshoorn. En dan die hoofwedstrijd Persig tegen Schweizer wees. Jok om die bal in te gooi. Mooi gerank aan die lijn staan. Mag hem naar Chris toe. Uitgee. Oh, gelukkig. Wat van 'n bietjie advantage? Ja. Skeisregter gee geen voordeel daar nie. Ja, ek dink hy het 'n klein bietjie voordeel daar, so hy is bietjie vinnig op die vlekkie daar. Ek dink net so 1 of 2 sekondes van voordeel kon hom miskien uitgeloop het op het drie van die deerskoop wat daar gegaan het. Nou natuurlijk is nou uitsoorde naar die balle, ach, de aarde waar die balle kan gooi. Nou even steek jy my aan. Ja nee. Gister was Persig nou. Brandwag en ja, hulle kom nou. De aarde was Duitsland. Wat is daar waar die balle kan gooi? Oeh, baie goeie skram hier zo. De aarde krijg die bal. Sit hom langs die achterlijn. Ongelukkig bal val. Bottervangers. Hy pas gebring die Rama. Manne van de aard. Is nou moedeloos, lyk het my. Ja, dit is een lang dag.
en lange naweek. Natuurlijk skolevakantie op die oomblik. Dan hulle kom maandagochtend weer terug en dan doen ons alles weer. Ja, die span het een beetje morgen een break, sal ek een beetje see toe gaan. Een beetje dorp toe gaan. Een beetje baaskap toe gaan. Of net leen slaap. Of net leen slaap. Natuurlijk is hulle allemaal hier in Jeffreys Bay. So natuurlijk baie goed doen die som. Jok waar die bal aangooi in die verkeerde kant van die skram natuurlijk. De arme die bal afgeneem het. Die vloer wat prachtig naal langs die kantlijn. En toch is die bal uit. Of wat wees die scheidsrechter daar? So 4 minute doorbly en in die tweede helft. Meester het nou weer toch lekker voorloop hier so 29-7. Maar dan wat nog steeds drie hoor of 10 of 5 drie hoor nie. Skram af moet wees, is 10 van een lijn staan af en 5 van een skram af. Baie goeie skram daar deur die span van De Aar. O, afgeklap. Bitter gelukkig is keizer, dat die scheidsrechter hom nie. Maar glad nie nou die bal afklap nie. Natuurlijk en die gestraf word met een geel kaart. Dis wat ek daar gedink het, wat gaan gebeur en toe gebeur het nie. Ja, ek dink die skeisrechter sal hy die spel met die vloeie nie, onnodige kracht en kracht heen. Baie goeie, ek kan hem weer een keer. Deur die span van De Aar, maar nee, daar was glad nie goeie skop nie. Skeisrechter sê, die bal is van die knie af. Hoogvat, Pakke is recht, die akker wat prachtig hardklop, maar dan die bal voor ons. Kijk wat hij terugbring vir die oortreding. Liviwe Kanyane wat daar so. Die bal wil voordig vir het, maar het is een strafskop vir Jok. Hoogvat sê die skeisrechter. Allemaal wil vinnig het, ek het Chris het gesê, nee, nee, gee die bal vir my, ek sit hem uit. Kan hulle baie goed eindig hier. Met zo'n 2 minuten om te gaan. Chris Heinz met die mannen praat en achterlijn sê, kan jy hardloop? Zo'n 2 minuten oor. Sê ek vir die bal gee, gaan jy hardloop? Weer voorgegooid door hulle kommiedrijf spel. Baie goeie drijfmal beweging. Ja, baie goeie drijfmal beweging. Nog steeds in beheer van die bal. Hy nog maar een door die kant gekom. Skeisrechter het hom. Chris Heinz wat die bal het. Daar is deur. Onder die bal. Hy verspot makkelijk. Chris Heinz op baie goed en also. Na die draai, die vlagje was op hier so aan die linkerkant. Baie goed gedoen hier die jong vlagman om sy vlag op te hou. Om vir die skeisrechter te sê dat die bal was wel uit. Hartklop.
Ja, Jaden Manuel daar, mooi hardkamp met die bal. Weer eens. Daarna Thunder Tommy toe. Drie aangedruk, aangedruk daar in die hoek. Aangedruk. En dat zal jij nog in de wedstrijd zijn. Ja, nee, definitief. Baie goeie drie daar deur Jok aangeteken. Telling is 34-7. Met die skop wil nog moet kom. Chris Heinz het die laaste sê hier in hierdie wedstrijd. Treffel uitstekend. Ongelukkig langs voorbij. En dit is einde van die wedstrijd. Jok wint in die spel. 34-7. Dit is span van daar. En ons is binnenkort die volgende wedstrijd. Bultfontein teen Oudtshoorn. Thank you.